Watter van die volgende is struktuurisomere van heksaan? Die korrekte antwoord is B. Slegs 2 en 3. Heksaan se molekulêre formule is C6H14. Ons het 1, 2, 3, 4, 5, 6 koolstowwe en 14 waterstowwe. Nou kom ons kyk na ons opsies. Ons soek met ander woorde C6H14. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 koolstowwe, met ander woorde nie 1 nie. Ons kyk na opsie 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So ons het 6 koolstowwe. 3 plus 2 is 5, 7, 7 plus 2 is 9, plus 2 is 11, plus 3 is 14. Met ander woorde, 2 is 'n opsie. En dan wat 3 betref, 1, 2, 3, 4, 5, 6 koolstowwe. 3 plus 1 is 4, 5, 6 plus 3 is 9, 10, 11, 11 plus 3 is 14. Met ander woorde, C6H14. So die korrekte opsies is slegs 2 en 3.